Kom ons kyk eers skop van dat ons die regte tyd kan kry voor ons enige iets. Dis heel links, Eland. Heel links. Okay. Okay, lekker. So groot shout out vir Wilkman vir Blomsdal en vir Arno. Training dag. Dis almal die toerusting is nou reg. Nou moet ons kyk of die skut reg is. So kom ons kyk. Ons sal hoor van Roan daar agter. Ja, nou. Roan is hier reg. Hy's reg. Hierso. In die middel. Ag, dit is lekker. Dankie Arno. Ja. Nou Roos, hardloop hy nog so 5 man. Ek het .5. 8.6 hou. Die wind het nou 'n bietjie gaan lê. Kyk wat gebeur. Maar al ver, daar deur loop, lyk of hy mos het 9. Ja, gaan moet redelik keer. Okay, kom en nou. Ek kan op net skep dan gaan lê. Dis kom op 7.7. Nee, dis vir julle ou. I didn't set the temp, but I might as well always change it now. You can do your environment. Ja, kom en 8.5. Al dink jy jy het onder die knie, daar is altyd iets om te leer. En mens het dit sommer al besef. So dis lekker. Die turnout is great. Ons 'n paar nuwe gesigte. Familie. Dis ook lekker om jou familie deel te maak van. Ja, die setup is great. Dis lekker om hier op 'n lekker stukkie konkrete in die koelte. So alles dankse jou weer eens. Nee, dis lekker. Dit maak dit so gemaklik. En dit sit sommer so lekker gemaklik op vibe ook. So dis lekker. Maar nee, ons sien net die res van die dag. Die wentjie gaan vir ons ook sommer Ek sien hy al klaar besig is. Dis so skat. Ek moes nou so 0.4.5 al agtergehou op 8.4. Ja. Ja, ons moet self nou by 2.3 hele mil hou. Ja. So met 'n perspektief is dit 'n goeie 2 meter links van die teiken amper wat jy moet mik. So dit wat, maar dankie. Lesies is daarso. Mens kan altyd die skiet reël, maar mens kan nie weer bestel nie. Dit is dit ek nou. Dis waar, daai is buite ons hand. Maar dis maar vir die persone maak daar. Ek pies op dit kos maar die bal is hier op die stream. Ja. En dit skiet sy se weer is die konstant hier so. So dit is lekker om te leer. Dankie. Dankie julle hier is. Ons is baie veel verder hoef nie ouens hier so. Dankie. Ons het geniet om Julian. Ons het laas met Julian gesien by die Warrior Grind. Wat nogal 'n lekker super dag was. Ek dink hy het 3 keer gewen daar. Ja, dit is lekker goed. Ja, lekker goed. Julian, dankie dat julle vandag saam met ons. Jou pa is ook hier so. Pa ook saam kom instap. So, ja, so julle staan ook hier saam met ons met die coaching day. En so ver is die experience vir julle. So, wat ondervind julle? Baie nice. Die setup is mooi. Tot die gras is groen. Ja, joh. Kan nie dink na die winter. Ons nog nie reens gehad nie, maar dankie sê vir Frederik, wie van Lock & Load skietbaan wat dit vir ons so mooi opgestel het en mooi gemaak het. Ja. Dis nice. En dan is sommer 'n wynkie ook. Dit help baie met die help so baie. Maar andersins, hoe lyk julle die setup? Is dit
nice. Ik denk ons gaan baie leer vandag. Ja. Dus ek kom ons hier is. Van Helsburg af gery. Oornag en dag is lekker. Dit is baie lekker met die Julian. Lekker om jullie hier te hoor. Ek hoop ons allemaal leer lekker saam. So, hou dop, ons gaan veel wys hoe van allemaal ons op. Dank je wel. God, als ze zien. So, Carols, Joep in sy liefste dame. Is ook samen met ons hier bij die coaching daar. So, was het jullie laatste zien? Is vroeg een jaar, nee? Was bij die Middelburgse PRCM match wat is gedaan? Is dat graag altijd? Ja. Dat moet zijn geweest. Het? Yes. En anders is dit jullie vandaag niet zo'n... So, vertel eens een beetje wat hoe ons van jullie is. Het is baie lekker. Ik heb al klaar baie raad gekry bij die ouwens. Hulle het my baie al wijs gemaakt. En vir jou, mevrou? Oh, ek nou nog nie die zero gedoen, so. Ja. Maar daar het ek daarom geleer wat om te doen op die zero. Maar is wonder altyd, doen jy dit reg daar en dan weet jy nie. En vandag is het net, yes, ek lê reg, my posisie is so goed as reg. Die groepering is daar wat moet daar wees, dis net die skop wat ek. Het is meer gemakkeliker mee geraak. Ja, dan weet jy nou waar die fout lê. Dis die idee daarvan, is om bietjie te leer wat onsekerheid bietjie uit die situasie uithaal. Dat jy vanaf vandag as jy weer weet en agter die gewering kom jy zero kyk, weet jy, okay, dis waarvoor jy kyk, dis wat jy moet doen, dis waar dit moet wees. Happy, beweeg weer naar die ja, wat baie fijner dinge sal ek sê, net so iets, as net gaan en gaan skip om jou teken te kyk. Dat is dit help. Ja, geaarde, baie dankie. Ons gaan kyk en lyk en loop jou dinge, en dan wees op jou skiedie ouwe vandag. Asai, lekker. Ja, so jou height is on the maybe a little bit low. Ja, it's like that low. Jy sê die jou nog sien. Ja, you're about this much low. It's one click. One kick up. Kick up your arm. Okay. The wimple is slap. Yeah, you cannot place it. Hey, that's all. Right. Is the spot up there, Juan? Yeah. What? JC, hoeveel wind hou jy daar agterin? Dis omtrent 'n raad. Ek was nou 1.2 uit om te slaag. Ja, ek kan sien vir plek is wat ons reg. Ja, ek het 'n bilgout is hy net af toe, 1.2 toe. Die slaagse ding is, jy wind vir dubbel amper van die twee kante behoort. Ja, ja, wat jy kan punt 3. Ek het al gedaai logs op. Ek wil wat sê jy nou? Ja, maar wat is jy laag? Ek sê 4.7 en wind gaan ek nie daan, ek gaan wind maar hou. Wind dat jy kan sien. Dit is wel raar. Dit is wel raar. Dit is wel raar. Dit is wel raar. Nee, ek gaan vir die heel ruimte kant te golf. Wil jy nie eerder nader begin of wil jy net een golf? Nee, as we net gauw kyk op 520 graag. Waar is die 520 golf? Dit is hier een look your eye out correct. Van links naar rechts door te komen. Stangrijk. Die vierde gong aan die hangen. Groot, weet je wat? Ek het verkeerde gong gemaak. Verkeerde gong. Ja. Die een rechts van daai. Nog een rechts van hom. Groot jammer. Jou rechts. Jou rechts. Ja. Oh, Johan, klaar? Daar is het. Ja. Klaar? Nou, dat was boer gemeens. Beetje laag geluid. Ik denk dat het boer. Boer, hoe? Dat is goed raak. Goed raak is eigenlijk zo, Jobby. Kom. Kom links, kom nog links. Kom nog so'n bietjie links. Ja. Wil jy sien of ek agter sien raas skiet? Skiet gou dat ek kyk. Ja. Ek kyk gou vir raas skiet of nie. Slaap.
Dit lyk laag, maar ek dink dit is die hoër. Is hy laag? Onthou hy travel nog wel een keer as hy daar baie gaan. Ja. Dan moet jy skiet. Van net so 'n bietjie en try. OK, kom, wat is daai dout? Onthou nie zero nie hy. Te blanche? Nee, daar is hy. Het twee tricks opgegaan. Wat is hy dout? Ja, hy is raak. Nee, jy snap hoor. 2.9 so wat jy moet dit wel 3 ja. Ja, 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 ja. Als je iets niet verstaan, alsjeblieft. Ik is nu hier om te leren, ik schiet niet. So, ik heb die af. Het is aandacht aftrekken. Oké, zo is er. Onthou je vinger, zachtjes op je sneller en dan squeeze. Als je optekent, dan zachtjes op je sneller. Linksaf die wind het bietjie gaan lê. Okay, so gaan weer punt 5 te veel wind. So hou weer punt 5. Ons daai sit nou al weg. Ja, ja. Ja, dit is gestel maar. Baie okay. Ja. Okay, ja, kan voel die wind het nou kwaad gaan lê. Links af. Check out. Okay. Okay, ik denk left edge over van die grond. Okay, so hy sê hou die kolletjie op die linker kant, op die linker pynkie. As dit nou diamant is, hou die center point op die linker punt van die kom. Blijf me, die wind het nog waar gaan doen. Wat ek daar bepaal, anyway. Is die hoogte nie nou? Dit is moeilik om te sien. Sorry. Okay, so nie hoogte nie, dit is maar net. Die probleem is omdat dit so plat is agterom die patroon val 60 meter aan die kant om so is moeilik om hoogte te sien. Dit is baie moeilik. Maar ek dink die BC is nou ja, die BC is nou ook nie nou om die hoogte issue te gee. Dis ek op een skoot. Nou weet ons wat die wind doen. Ek kan nog een line net afvat. Voor my, 4 man. Met jou 4. Ja, ek ken wat dit hier is. Sorry man. Ek vergeet ons dinkie selle. Daar is al genoeg geweest. Oh, jy gaan my eerst in my rol toe. Ok, so. 5, daal eerst. 5. 5 tot 2 is soos. Ok, nou maak jy. Ek gaan nou nie eerst vir jou daai ding op. Ok, so dit is punt 7. Dit is nou 0.75, jy kan hom ons op die middel sit. Dit is nou 1.3, 4. 4 die 1, iets. Dit is 'n groot diamant. Yes. Ok, sit daai 0.75 in die middel. Squeeze, sneller, hou hom terug as hy klaar is. Jy nie ook? Veel. Yes, maar ons is zwak van die wind vandaag. Oké, kom terug met 5. Oké, wacht. Die wind tel op, so ek denk hom dieselfde. Nee, kom terug met 5 toe. Ons is nog een mis. So, oké. Maar het kan wees, is het kan misschien een 0. Okay. Van die wind waait. So, dat is cool. Is te makkelijk. Impact! Mooi! Oké, so nou is jou wind alles of daal is raar.